Ek is Danie Bester, ek boer hier op die plaas Rietbult, net hier buite Belfort in Mpumalanga. Boer met mielies, sojas, sonneblomme, alles wat nie geld maak nie. En het ons 'n vleisbees komponent ook. Dus die laaste 3 seisoene was maar 'n bietjie amper so 'n rollercoaster op en af gewees. Opbrengsgewys is nie te sleg nie. Daar hierdie jaar is ook, daar's lande wat baie goed doen en dan is daar lande wat baie sleg doen. Ons het 'n paar kultivars wat uitstaan en 'n paar kultivars wat ek dink nie volgende jaar weer in die planter se bak gegooi gaan word nie. Laas jaar het ons met gesukkel met graankwaliteit, baie graad 2's gehad. Die laatreën was 'n probleem geweest. Hierdie jaar is daar van die kultivars wat weer 'n bietjie klein puitjies maak. So dis maar hoe dit gaan hierdie seisoen. Gegee die laaste paar jaar wat die oorlog en goed sommer net links en regs uitbreek en veral nou die, ek dink, Amerika en Iran geval wat daar is en weer die insetkoste, die kunsmis, diesel en alles wat nou hier besig is om weet, ek dink 'n groot invloed te gaan hê en ek dink ons sit ook met graanpryse wat aan die laer kant is, jy weet, so die uitdagings wat met dit saamloop is, mens moet soveel meer aktief heeltyd jou hand op die bal hê en jy moet weet wat gaan aan. Ja, aan die bemarkingskant, weet, daar's altyd 'n dit bly maar altyd 'n uitdaging op sy eie. Maar weet, dis maar dit raak elke jaar 'n meer fyner wiskunde wat jy ook moet doen en jy moet dit nie los vir later nie. Ons het nie beheer oor die weet oor die prys waaroor jy gaan verkoop nie. Jy weet, jy kan dit bestuur tot op 'n punt, maar met die insette is dit ook, weet, dit kom op 'n punt ons het half eintlik nie meer beheer oor dit nie. So as jy iets kan kry wat jou sak pas, dan moet jy dit maar doen, ja. Is nogals belangrik om 'n goeie verhouding met 'n klomp rolspelers in die bedryf te hê, weet, en die mense met wie jy jouself omring. Weet, in vandag se tyd, dit is net 'n selfoon wat jy kan vat en jy kan gou-gou iemand by 'n maatskappy kontak en sê, "Hoorie, dis 'n uitdaging wat ek het," of "Ek soek 'n oplossing," of "Help my bietjie dink aan iets," en weet, so daai dit haal bietjie van die druk en van die stres van 'n mens se skouers af. Is nogals iets wat mense moet oorkyk nie. Daar is altyd iemand wat lewe vir jou makliker kan maak. Nou so iemand hier by ons is Afgri. Ons kom nou al lank jare, vat van my oupa se tyd af, van my pa se tyd af, weet, van OTK af na nou toe ook en so oor die jare wat hulle weer die pad, mens stap nou maar pad lank saam met hulle en ek dink een van die uitdagings wat ons wel gehad het, was met die graanopberging en dit veral die seisoene laas jaar ook met die gradering en goed. Daar was maar 'n bietjie van 'n traagheid gedurende strooptyd gewees en ek het Afgri gaan sien en weet, hulle het wil ek sê, hoor, dis die uitdagings wat ons het hier by ons op Belfort en hulle het weet, ons om 'n tafel gaan sit en hulle het gesê, "Maar kom ons kyk wat kan ons doen vir julle," en ek is baie dankbaar en ek moet vir hulle sê, Jerry en sy hele span, weet, hulle het gekom en ons silo's vandag op Belfort is opgegradeer en die vloei van die materiaal, weet, aflaai proses en goed is net soveel meer effektief en vinniger en ook die deurligtings en goed, al die opgraderings wat hulle gedoen het, dit is regtig, dit haal baie stres van my skouers af hier. Die oes kom af. Ons effektiwiteit en produktiwiteit op die plaas het net soveel vinniger gegaan. En ja, dit is regtig, weet, ja, well done aan Afgri. Hulle maak die lewe vir ons baie makliker.